stel sommer vir al julle maatjies van die lekker ice cream wat jy kan koop en van die vriendelike dankie. Dankie. Hava, nakila, hava, takila, hey, mis naknila. Ooh, nog net 'n halwe sakeman en al klaar begin hy Joodse liede sing. Dis 'n Helmut Lotti lied. Helmut Lotti, sy oupa was nog nie eens gebore nie toe sing die Jode al daai lied. Dit herinner my. Wat het 64 voete en net 3 borshare? Ek het regtig nie 'n klou nie. Die Drakensberg se seenskoor. Ek moet sê, mens werk sommer baie lekkerder as jy deel in die wins. Hou op, Rek. Jy raak al net so erg oor kontant soos jou oom. Ek moet erken dat my verhouding met die tille bietjie verander het. Kom hier, lekker ding. Moenie dat geld jou baas word nie. Ek weet hoe voel dit om platsak en werkloos te wees. Ek self was lank genoeg. Elke liewe aand gaan ek op my knieë en sê dankie vir my werk. Ooh, die ene engeltjie. En dan klim jy in die bed, kyk 'n laat aand fliek op TV en kry skurwe gedagtes. Ten minste doen ek dit wettiglik. Ek is oor 18 en my TV-lisensie is betaal. Bully for you. Hoekom is jy nou so mislik? Net of as jy nog okay. Ek het my horoskoop gelees. Dit sê daar is liefdesprobleme op die horison, want ek gaan uitvind van dinge wat agter my rug gebeur. Ek self is vreeslik lief vir 'n bietjie rugkrap. Maar behalwe my ma kan ek ongelukkig niemand kry om my vernietig te doen. Toe lees ek pelwiekse. En wat sê dit? Pas op. Iemand na aan jou gaan uitvind waarmee jy in die geheim besig was. How's it blondie Vienna? Nou 06. Werk jy alweer undercover? Nee, dis 'n order van HQ. Happy Park Park het sy nuwe corporate colours. Herinner my aan die Kaapse klopse. Excuse me. Die Kaapse klopse het taste. As hulle dit moet aantrek, sal hulle nie saam kan sing nie. Hulle sal te besig wees om saam katte te skiet. Hey, ons werk hier met ice creams. Waar is ons vetkoek? By die huis, ter wille van die vrede verf vir die speelkamer wat hulle dit aanbou het. Blou. Maar hy sal later terug wees. Geef hom dit om te teken. As al die tenners die petisie teken teen ons nuwe outfits en sommer 'n paar customers ook, sal ons base van plan moet verander. Sien maar, glo jy in wat die sterre voorspel? Ek het klaar te veel doom en gloom in my lewe. Eers vat hulle ons rollies weg en nou ons uniforms en shock buttons. Reken die uniforms herinner hulle te veel aan die previous regime, te militaristies. Kan jy my agter 'n legit backsnatcher sien hardloop met die monkey suit? Ja. Ek kan en dit lyk nogal stupid. Exactly. Selfs 'n kort gat kok soos jy kan dit sien, maar ons overeducated baas weet mos van beter. Ek voel en lyk soos 'n tweedanse door-to-door toilet cleaner salesman. 'n Smaaklose een. Kick a man when he's down. Niemand kan my rang of my parabet wings sien nie. Ek's bang die goose gaan skiem, ek is net 'n common civilian. Oornag het jou lewe hel geword. Tell me about it. Ek moes hy pakket gevat het destyds toe om vir my aangebied het. Nou is daar nie eens meer geld vir 'n lucky packetie. Weet jy miskien waar ek 'n privaat speeder kan hê? Ek sal 'n bietjie rondvra. Ek moet wy. Ons security executives het 'n training seminar. Een of ander groot kop bied 'n kursus aan oor public speaking and how to cope with ingrown toenails. Security is 'n ingewikkelde besigheid. Niks is so ingewikkeld soos persoonlike verhoudings nie. Maak my smal. Die mind games, jaloesie, sexual tension. Hoe hanteer jy dit? Ek het besluit ek sal onmiddellik ophou die oomblik as ek sien nou dit bring. Wat praat jy? Hoekom wil jy 'n privaat speeder hier? As ek vir jou sê dan is dit nie meer privaat nie. Jy wil net dan moet op pelwiek gekoekeloer word. Om te sien wat hy daar in die flat agter jou rug alleen of dalk nie so alleen aanvang nie. Hy skryf musiek, oefen sy songs. Ek sê jy is so 'n vorderaar. Hy is besig met 'n pragtige lied oor body piercing. Wie's jy? Cindy. Wat maak jy in my flat? Los daar, ek wil dadelik met hom praat. Hy wat? Sy het glo net 'n koppie suiker kom leen en dan hoor ek duidelik hoe sy vir hom sê, "Hey Pico, your doll wants to talk to you. You better get dressed." Miskien het hy nog sy pyjamas aan. Sy pyjamas is wit sokkies. Wat sy waar dra? Oor sy voete, want sy voete steek onder die duvet uit. Jy is my mos in haar skoups en kyk daar. Wel, ek moenie dink ek is Hillary he didn't do it Clinton nie. Ons moeder is ek tannie vergeef om alles te klaar. Hier het hy doen met boeboeskop sy gat bota. Glo nie in die rubbish nie. Wat is ek maag? Al gaan dit op die oomblik dol in jou liefdeslewe.
Boor dit teen die einde van die maand af te koel. Asseblief. Enigste liefdeslewe wat ek het, is ek in my onderbroek en wes trampolien spring op die bed.